Ons groet jou regstreeks vanuit Johannesburg. Goeienaand. Inderdaad, welkom by vanaand se bulletin. Die minister van Finansies Enoch Godongwana sê die nasionale tesourie is besig om die land se makro-ekonomiese beleid te hersien. Godongwana sê dit is nodig dat die land se openbare fondse gerehabiliteer word. Tydens die proses gaan ondersoek word hoe sommige van die sleutel-ekonomiese aanwysers verander het. Die implementering van beleid gaan ook onder die vergrootglas geplaas word. Die tesourie sê, hoewel die land op die pad van ekonomiese herstel is, daar steeds verskeie uitdagings soos die COVID-19 pandemie, ongelykheid, armoede en werkloosheid is. Godongwana het ook beklemtoon dat die regering daartoe verbind is om reddingsboeie aan staatsbeheerde ondernemings te verminder en oplossings te soek vir Eskom se R300 miljard se skuld. Government will continue to finance the gross borrowing requirement while minimizing refinancing risk, currency risk and overall borrowing costs. To reduce their continued demands on South Africa's public resources, the National Treasury will outline, as we have indicated, Deputy Speaker, in the budget speech, for government, will outline a criteria for government funding of SOEs. Eskom is faced with a large amount of debt that remains a challenge to service without assistance. The National Treasury is working on a sustainable solution to deal with Eskom debt in a manner that is equitable and fair to all stakeholders. In die Kimberley Landroshof in die Noord-Kaapse is die saak teen die man wat daarvan beskuldig word dat hy sy swanger lewensmaat doodgesteek het, uitgestel. Alden Wilkinson word aangekla van moord nadat hy die 28-jarige Daniel van der Linde glo Sondag doodgesteek het. Die voorval het voor hulle 9-jarige kind wat sy verjaarsdag gevier het, gebeur. Gemeenskapslede het buite die hof betoog en gesê geen borgtog moet aan die beskuldigde toegestaan word nie. So your matter is remanded until the 25th of May 2022 is for bail information. You will remain in custody until then. You will be held at Kimberley Police Station. Daniel van der Linde het 1 steekwond aan haar nek en 1 op haar rug. Die verdagte het homself maandag aan die polisie oorhandig. Van der Linde se familie wil hê geregtigheid moet geskied. Op hierdie oomblik kan ons seker maar sê dat ons is tevrede omdat hy nog steeds in die gevangenis gaan gehou word, net ter wille van die familie en die kinders vir hulle se onderhouwig. So ons is tevrede op hierdie oomblik, ons gaan maar weer terugkeer die 25ste en hoor wat te sê is in hof. Die saak herinner aan die ewels van geslagsgeweld. Van der Linde word Saterdag in Kimberley ter ruste gelê. Reginald Witboy, SABC Nuus, Kimberley. In Durban het kundiges die uitkomste van die verslag by die 5de wêreldkonferensie oor die uitwissing van kinderarbeid bespreek. Kinderarbeid kan teen die einde van 2022 met 15 miljoen verminder indien behoorlike beleide ten volle geïmplementeer word. Dit is volgens 'n verslag deur die Internasionale Arbeidsorganisasie en die Verenigde Nasies se Kinderfonds. Meer as 60 miljoen kinders is wêreldwyd by kinderarbeid betrokke. Kenners sê die getal kan verminder word met die regte ingryping. Dit sluit in gesondheidsorg, sekuriteit, openbare indiensnemingsprogramme en maatskaplike toelaas vir kinders. Die wêreldkonferensie het gehoor dat ongeveer 1,5 miljard kinders wêreldwyd geen vorm van maatskaplike voordele van regerings ontvang nie. Die IAO en UNICEF sê die kinders loop die grootste risiko. The report makes it very clear too little progress has been made in ensuring that all children enjoy social protection. Die verslag het ook bevind dat kinderarbeid gekonsentreer is in lande met 'n hoë informele sektor en sê hierdie lande belê dikwels minder in maatskaplike beskermingsstelsels. Africa does have a huge potential to generate internal revenue. Currently, the tax to GDP ratio for Africa is around 16.6%. If African countries reform their tax systems, they can generate roughly 3 to 5% of GDP in additional resources, which basically can go up to $80 billion. That's a huge amount of money that can be directed to social protection financing. Paneellede sê, dit is duidelik uit die verslag
dat 'n multisektorale benadering nodig is om die ewel van kinderarbeid te beëindig. Ook by die konferensie wat die kinderarbeid net bekyk, is prosesse uitgestippel wat dit vir kinders van migrante sal vergemaklik om toegang tot regsdokumente te bekom. Die burgerlike organisasie Save the Children South Africa meen rompslomp met die geboortesertifikaat aansoekproses bemoeilik dit vir buitelandse kinders om by skole geregistreer te word. Hulle wend hulle gevolglik tot kinderarbeid. Sommige kinders op Madimbo in Limpopo, naby die Suid-Afrikaanse grens met Zimbabwe, werk op plantasies in plaas daarvan om skool toe te gaan, want hulle het nie die nodige dokumente nie. Die 12-jarige was nog nooit in 'n klaskamer nie en het ook nie 'n geboortesertifikaat nie, al is sy pa 'n Suid-Afrikaner. Sy ma is 'n ongedokumenteerde Zimbabweër wat reeds 20 jaar in Suid-Afrika woon. Die seun was genoodsaak om op 'n nabygeleë plantasie te werk en water vir bure aan te dra. Ek het nie die nodige dokumente om skool toe te gaan nie. Ek bly by die huis en dra water aan vir mense wat my betaal. Ek help ook op die tomatieplaas waar ek betaal word en dan kan ek vir ons kos koop. Nog 'n 9-jarige seun is desperaat om skool toe te gaan. Ek wil ook graag skool toe gaan soos die ander kinders, maar ek is hier waar ek ook my ma op die plaas help om tomaties te oes. Ek koop vir my iets, maar die meeste geld is vir my ma. Save the Children South Africa sê maatskaplike toelaas het tot 'n aansienlike afname in kinderarbeid gelei. Dis egter nie die geval by die meeste gemeenskappe aan die grens nie. Die organisasie hoop die konferensie kom ooreen op 'n standaard manier om dokumente aan alle kinders te verskaf. As the government and institutional and partner stakeholders, leaders sit down in this conference, they really need to address this elephant in the room when it comes to children of migrant origins. And I use the word migrant origins because some of them are no longer migrants per se, but they may have origins because maybe one of the parents is of migrant origin, but the other parent is the local parent, and that needs to be managed properly. Die konferensie eindig Vrydag. En ons het pas verneem dat die voormalige Johannesburgse burgemeester Mpho Moerane dood is. Moerane was verlede week in 'n motorongeluk en die afgelope week in Milpark in die hospitaal. Die man wat van die verkrachting en moord op die 8-jarige Tazné van Wyk in 2020 aangekla word, het op al 27 aanklagte teen hom onskuldig gepleit. Modian Panganker het in die Wes-Kaapse Hooggeregshof verskyn. Die staat het die eerste van 90 getuies geroep, onder wie die kind se ma en pa. Die dogtertjie het 2 jaar gelede van haar huis in Elsiesrivier in Kaapstad verdwyn. Haar lijk is daar later sowat 100 kilometer verder in 'n stormwaterdrein gevind. Pangaker het op al die aanklagte wat moord, verkrachting, ontvoering en bloedskande insluit onskuldig gepleit. Die eerste getuie wat geroep is, was Tazné se pa, Terence Manuel. Hy het aan die hof gesê hy het sy graad 3 dogter laas ongeveer 2 uur op daardie noodlottige Februarie middag gesien. Sy is deur 'n familielid na 'n nabygeleë winkel gestuur, maar het nooit teruggekeer nie. Die hof het gehoor dat Tazné 'n slim jong meisie was, wat baie goed gevaar het op skool en gehoorsaam was aan haar ouers. Manuel het getuig dat hy Pangaker geken het, maar nie op 'n persoonlike vlak nie. Hy is beeldmateriaal gewys van 'n volstasie op die N1 in Woester, waar hy 2 figure as Pangaker en sy dogter uitgeken het. Dit was op dieselfde dag wat sy vermis geraak het. Tazné se ma, Carmen van Wyk, wat ook getuig het, was ewig ontsteld. Die vermeende moordenaar is 'n paroolganger met 'n hele rits vorige skuldigbevindings. Dit sluit moord, diefstal en kinderverlating in en dateer so ver terug as die 1980s. The fact in that time he was able to do all these crimes, rapes more than once, as well as kill a child. So who's going to be held accountable? And I feel that it's fine to picket, it's fine to do the marching, but we need to take it a level further. And that's what I'm intending to do, to take it a level further and hold the parole board accountable, because they cannot put these men out back in society and then they re-offend again.
Aktivistegroepe sê die regering en president Cyril Ramaphosa moet hulle woord gestand doen en niemand wat van verkrachting en moord aangekla of skuldig bevind word, toegelaat moet word om uit die tronk te kom nie. 2019, there was a massive march in town, and he came out and he addressed the crowds, and that was what he said. A few months later, in February, Tazné was kidnapped and murdered by a parolee. So, and even after that, even now, there are still children being raped, murdered by people being set out into the communities. So, President Ramaphosa, I'm sorry, but I don't trust the word that he says. Een van die ander getuies was 'n vrou wat beweer het dat sy die twee gesien, mee gepraat en 'n saamreggeleentheid gegee het op die aand wat Tazné vermis geraak het. We like it that we had people who were able to identify the accused in a close setup when he was with the girl. We are very positive about the outcome of the case. It's still early stages, but we are very positive. Heel party van die getuies is minderjarig en hulle getuienis gaan in kamera aangehoor word. Die verhoor duur voort. Mariska Botha, SABC nuus, Kaapstad. Die saak teen 'n man wat die Noord-Kaapse Tinder Swindler gedoop is tot 30 Mei uitgestel. Die 48-jarige PS Enoch het sy regsverteenwoordiger van Regshulp SA in die pad gesteek en 'n privaat prokureur aangestel. Hy het 'n niks vermoedende vrou wat hy aanlyn ontmoet het na bewering uit miljoene rand verkil. Enoch het hom as 'n Italiaanse bioloog met 'n seelewe-maatskappy voorgedoen. Hy het glo telefonies en op sosiale media met die vrou gepraat. Daarna het hy by haar geld begin leen deur te beweer sy onderneming ondervind finansiële probleme. Die valk het hom vroeër die maand in Kaapstad vasgetrek. Inflasie het toe weer eens nie 'n boonste draaipunt van 6% gehaal nie en in April onveranderd op 5,9% gebly. Kerninflasie wat brandstof, kos en kragpryse insluit, het egter tot 3,9% geklim, nadat dit in Januarie en Februarie 3,5 en Maart 3,8% was. Die land se armste huishoudings ervaar inflasie van 6,4%, 'n skamele verbetering op die 6,7% in Maart. Voedselprysinflasie het in sy geheel effens teruggesak van 6,2 tot 6%, maar 'n brood het 94 sent meer in April gekos vergeleke met Januarie. 'n Sakkie mieliemeel kos byna R2 meer en die prys van 'n klein het met byna R4 gestyg. Die prys van 'n liter petrol is R2,35 hoër. Die rand het in die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag ietwat verswak teen die vernaamste geldeenhede. Die JSE se indeks van alle aandele het met 1,1% gedaal. Die prys van goud was in die sluiting van die JSE hoër en die prys van platinum en Brent ruolie laer. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Julie gestyg. Witmielies kos R2 per ton meer, koring R75, sonneblom R185 en soja is R27 per ton duurder. Goeienaand, baie welkom by die Weersentrum. Vanaand verwag ons die koue front om meer inwaarts te beweeg. Dit bring ligte reën oor die groot gedeelte van die Wes-Kaap, 'n 60% kans vir reën wat bestaan oor Kaapstad. In die sentrale gedeeltes van Suid-Afrika sal dit bewolkte weer wees en dan in die noordelike gedeelte ligte reën en dit raak die Vrystaat, Limpopo is sowel as 'n gedeelte van Noordwes. Môre kan ons steeds die koue front verwag wat meer sentraal beweeg. Dit bring ewige donderstorms teweeg hier in die Oos-Kaap en 'n gedeelte van die Wes-Kaap, ligte reën oor die sentrale gedeeltes van die Noord-Kaap en dan bewolkte toestande in die noordoostelike gedeeltes van Suid-Afrika. Daar is ook 'n weerwaak uitgereik vir ewige donderstorms en swaar reën wat kan neersak in die oostelike gedeelte hier van die Wes-Kaap, die westelike gedeelte van die Oos-Kaap en dit kan lei tot kitsvloede. Nou kyk ons na die temperature. In Gauteng, Pretoria, die maksimum daar is 20, gedeeltelik bewolk in Carletonville 20 en die maksimum vereniging is die
dieselfde ook 20 grade Celsius. Nou in Limpopo, matig en middel 20s wat ons daar sien, Musina 25, Lephalale 24, Bella oornag 7 en later 23, Phalaborwa se maksimum 27 grade Celsius. Nou in Mpumalanga koeler daar in Carolina 18 Standerton oornag 7, later 19 môre middag en dan Secunda 19 is die maksimum. KwaZulu-Natal, daar in Durban 28, sonnig oor 'n groot gedeelte van die provinsie, Kokstad 7 en môre middag 22 grade Celsius is die maksimum. In die Oos-Kaap waar die kitsvloede moontlik is, in Makanda 21, Mabega ook 21, Willowmore ysig 6, later 16 en dan let ook op vir die nat weer en die reënerigheid wat hier kan uitsak. Nou in die Wes-Kaap, Kaapstad is yskoud. Die maksimum 15, Woester 19, gedeeltelik bewolk oor 'n gedeelte van hierdie provinsie en Kaap-Agulhas 17. Nou in die Noord-Kaap, ligte reën wat daar moontlik is môre in Appington 27, Springbok 14, in De Aar 20 grade Celsius en Sutherland 6 op tot 'n maksimum van 11. In die sentrale gedeeltes van Suid-Afrika, in die Vrystaat, welkom 21, Wepener sonnig daar, 5 later 21 en bewolkte toestande in Bloemfontein 6 later 21. Nou in Noordwes, die laaste provinsie in ons weervoorspelling, Mahikeng 20, Vryburg 22, Taung gedeeltelik bewolk 23 is die maksimum daar en Potchefstroom 20 en Rustenburg 'n heerlike warm 24 grade Celsius. Dis al van die weerdiens, ons gesels weer. Totsiens.